Ek wonder wat is dit wat julle excited maak? Is dit om saam met vriende te kuier of net 'n bietjie te chill by die huis en te braai? Weet julle wat my excited maak? Is om M-Kids te kyk. Is julle reg vir M-Kids? Great. Kom ons begin. Het jy al opgelet hoeveel keer Jesus saam met mense eet in die Nuwe Testament? I love dit om saam met mense om tafel te kuier. En baie keer is daar sulke ongelooflike spesiale oomblikke wanneer Jesus saam met mense eet. Ek wonder aan wat se spesiale oomblikke jy kan dink. Die een waaraan ek vandag dink, is een van die mees spesiale etes ooit. En dit is die laaste maaltyd, die nagmaal. Dis die ete net voordat Jesus gekruisig is. En daardie ete het groot betekenis tot vandag toe nog. Jesus spandeer soos altyd kwaliteit tyd met sy mense, sy 12 vriende, die disippels, en leer hulle dan om te onthou, om dankbaar te wees en om ook in die saamwees te besef hulle is 'n geloofsfamilie. Dit is nogal special. Kom ons lees dit saam uit die Bybel uit. Toe vat Jesus die beker met die wyn. Nadat hy vir God daarvoor dankie gesê het, sê hy, neem die wyn en deel dit onder julle almal uit. Weet julle, ek sal eers weer so saam met julle wyn drink, wanneer ons daardie nuwe hemelse wyn aan my Vader se tafel drink. Toe vat Jesus die brood, sê vir God daarvoor dankie, breek dit in stukke en gee dit vir sy disippels. Vat dit en eet, sê hy, dit is my liggaam. Dink elke keer aan my as julle saam hierdie brood breek en eet. Onthou dan dat ek my hele lewe vir julle opgeoffer het. Kan julle dink hoe dit was om saam met Jesus om 'n tafel te sit? Verbeel jou, jy was daai aand daar. Wat sou jy vir Jesus wou vra? Jy hou die disippels dop en jy luister wat hulle sê. Wat let jy op? Wat hoor jy? Terwyl hulle so praat. Jesus het die nagmaal saam met sy vriende vir die eerste keer gevier in hierdie skrifgedeelte en Jesus nooi ons, vir my en vir jou, om nou nog nagmaal te vier, selfs al sien ons hom nie. Weet ons dat hy vandag nog by ons is, elke dag, elke oomblik. Dit is so amazing en is so lekker om te weet dat Jesus by ons is. Die nagmaal help ons om te onthou wat Jesus vir ons kom doen. Ons kan amper sê, dis 'n tyd van onthou, waar ons saam gesels en dink oor hoe wonderlik Jesus is en dat hy bereid was om aan die kruis te sterf vir my en vir jou. Jy hoef nie die wyn te drink nie, jy kan sommer sap drink. Dit is dieselfde ding, die brood en die wyn is net tekens wat ons help om te onthou. Ons proe en ons ruik die broodjie en die sap. En dan dink ons aan Jesus en wat hy vir ons doen. Hy kom gee sy lewe sodat ek en jy nuwe mense kan wees. Al die ou goed is weg. Ons is ook saam so bly dat hy weer opgestaan het. En ons het nog steeds lewe. Hy gee vir ons elke dag lewe en hy is elke dag saam met ons. Dis wonderlik. Die nagmaal is ook 'n tyd van dankie sê. Ons is so bly dat Jesus ons liefhet en dat hy 'n plan gemaak het dat hy altyd naby ons mag wees en ons naby aan hom. Dat nie eers sonde kan ons in sy pad staan om naby aan ons te wees nie. Dankie tog dat hy ons altyd vergewe. Die nagmaal help ons ook om te onthou en voel dat ons deel is van Jesus se groot familie. Ons kan dalk nie nou almal bymekaar wees nie, maar tog is almal van ons boeties en sissies in Jesus se groot geloofsfamilie. Jesus is ons hoof. Dalk wil julle saam met die res van die gemeente vandag nagmaal vier. Julle kan ook net daaroor bid en terugdink daaraan en dink aan hierdie eerste nagmaal en hoe dit gebeur het om daai tafel saam met Jesus te sit. So hier's vir jou 'n uitdaging. Jy gaan jou kreatiwiteitshoed so bietjie moet opsit en jy gaan iets van die volgende doen. Maak 'n kunswerk deur te teken of te verf of te plak, enigiets van jou keuse en maak dan seker dat daar iets van onthou, dankie sê en saam wees in jou kunswerk is wat uitbeeld wat die nagmaal is. Of skryf dalk 'n kort gedig oor hoe jy voel
om na hierdie tafel van die nagmaal saam met Jesus genooi te word. Ek gee alles vir U, want U sal magtig, U sal magtig, deur my eie krag en wil, kan ek nie meer nie. Roep ek uit. Hier is ek hier, met my arms uitgestrek voor U. Hier is ek hier, kom vat my hand, kom neem my hier. Hier is ek hier, voor op my, vou my soos U wil. Hier is ek hier, voor back uit. Hier is ek hier, met my arms uitgestrek voor U. Hier is ek hier, kom vat my hand, kom neem my hier. Hier is ek hier, voor om my, van my soos U wil. Hier is ek hier, voor U. Minder van myself, meer van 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 U. Hier is ek hier, met my arms uitgestrek voor U. Hier is ek hier, kom vat my hand, kom neem my hier. Hier is ek hier, voor om my, van my soos U wil. Hier is ek hier, voor U. Kom ons bid saam. Here Jesus, baie dankie dat U vir ons nooi om so saam met U te wees. Dankie dat ons kan onthou wat U vir ons gedoen het. Dankie dat ons weet dat sonde nie meer in die pad kan staan nie, maar dat ons altyd naby aan U mag wees. Help ons om elke dag te kyk na hoe U in ons lewens werk, U hand te vat en die dag saam met U aan te pak. Amen. Baie julle, lekker week verder.